Kom ons bid om die seën van die Here. Stuur Here, U lig in die waarheid, dat die ons lei en ons bring na U heilige berg en na U heilige woninge, want ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat getrou bly tot in alle ewigheid. Amen. Ons sing saam uit Psalm 118, 1, verse 1, 11 en 12. Loof die Heer met lofgesange. En dan verse 11 en 12 is die steen waaraan die tempelbouwers verachtelijk het een plek ontse, is voor die oog van die beskouwers deur God as hoeksteen neergelê. Vers 12, die roep ons op, dus die dag deur God verkore, die feestdag aan hom toegewy, laat ons met psalms uit vreugdegebore ons in die God van heil verbly. Verse 1, 11 en 12, Psalm 118. Bely ons geloof in die volgende woorde. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, namelijk die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergeving van my sondes, ek glo aan die opstanding van my lichaam, en ek glo aan een ewige lewe. Amen. Ons luister nou na die wet van die Here, soos ons het vind in Deuteronomium 5, en daarna antwoord ons deur te sing uit lied 163, die eerste vers. Die Heere het gesê, ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander goede hê nie.
Je mag niet voor jou een beeld of enige afbeelding maken van wat in die hemel daarboven of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is niet. Je mag hulle niet vereer of die niet, want ik die Heere jou God, hy is onverdeelde trouw aan mij. Ik reken kinders die zondes van hulle vaders toe, zelfs tot in die derde en vierde geslacht van die wat mij haat, maar ik betoon mijn liefde tot in die duizendste geslacht van die wat mij lief het en mijn geboeien gehoorzaam. Je mag die naam van die Heere jou God niet misbruiken, nie, want die Heere zal die een wat zijn naam misbruik niet ongestraft laat blij nie. Je moet die Sabbatdag so deurbring dat je dit heilig hou, soos die Heere jou God jou beveel het. Ses dae moet je werken en alles doen wat je moet, maar die zevende dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag je geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie of enige dier van jou of die vreemdeling bij jou nie, zodat jou werksmense kan rust soos jy. Je moet daaraan denken dat je in Egypte een slaaf was, en dat die Heere jou God jou door sy groot kracht en met machtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Heere God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Heere jou God jou beveel het, dan sal jy lang lewe hê en sal het goed gaan met jou in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie, je mag niet iemand anders sy vrou begeer nie. Je mag niet sy huis begeer nie, ook niet sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Lied 163, die eerste vers. Bid nou saam. Onze Vader wat in die hemel is, ons loof en dank u dat ons vandaag ook nog steeds uw woord kan hoor, al is daar ook vlak 4 inperkings, dat uw woord nooit gekeer kan word nie, dat het oor die wijte en die lengte en die breedte van hier die aarde sal weer klink, want uw woord kom nooit leeg naar u toe terug nie. U sal die bekeer wat bekeer moet word, u sal die aanspreek wat moet aangespreek word. U sal die bemoedig wat bemoedig moet word. U sal troos wie getroos moet word. So dank ons u Heere dat u woord levend en krachtig is en deerdring tot murg en been en ons ook ontbloot voor u, dat ons ook ons eie swakhede en sondes kan raak sien om te besef ons kan sonder u Seun Jesus Christus nie leef nie. Dank u Vader dat ons die voorreg het om ook in hierdie gemeente nog te kan aangaan, dat daar genoeg middele is en dat u voorsien. Gee dat ons harte ook oop sal gaan, zodat ons in dankbaarheid vir u sal gee, want ons gee nie vir mense nie. Vader, wil u ook die verkondiging van u woord sien, zodat het ingang sal vind in die harte van ons. Laat het ook vrugte dra wat bij bekering pas. So bid ons, dat u sal wees met elkeen in ons gemeente, hulle wat deur COVID geraak word, gee ook daar beterskap en gee daar uitkomst, as het ook u wil is. So bid ons, Heere, dat u vir elke een sal troos, wat in hierdie afgelopen tyd deur hartseer en dood gegaan het, dat u vir hulle die visie sal gee op die hiernamaals, dat het soveel beter is daar, as het tot hier by ons is. Ons bid ook, Vader, wees met elke bejaarde, elkeen wat oud is, ook hulle wat in die afgelopen tyd ook gesterf het. Wil u ook ons swakhede vergewe, Heere, vergewe ons liefdeloosheid, ons onhulpvaardigheid,
Vergewe ons, Heere, wanneer ons nie ook ons gawes tot nut en zaligheid van al ons ander lidmate aanwend nie. Ons bid, Heere, dat U nou bij ons sal wees, U woord vir ons sal verlig deur U gees, geef vir hom wat ook moet voorgaan, die nodige insig en wijsheid, zodat U woord reg en suiwer na die mening van U gees verkondig sal word. Geef ook vir ons oop ore en ontvanklike harte om U woord te hoor, te bewaar en daar volgens te leven. Ons vraag hierdie dinge alles terwille van Christus Jezus ons Heere. Amen. Ons sing nou saam uit lied 2, 4, 5 verse 1 en 2 en hier handel het oor die vergifnis wat ons ontvang het. In die gedeelte wat ons gaan lees uit Zacharia gaan het ook oor Yeshua wat voor die Heere staan en aangekla word met vuil klere dat sy sondes, dat hy vol sondes is en dat die engel van die Heere dan sy sondes vergewe. Ek wat vergifnis hier ontvang het, sing dankbaar my verlossingslied. En wat daarop volg, verse 1 en 2, lied 2, 4, 5. Ons gaan nou saam lees uit Zacharia 3 vers 1 tot 10. Die Heer het my een gezicht laat sien, ek het die hoëpriester Yeshua voor die engel van die Heer sien staan en rechts van hom met die Satan gestaan bezig om Yeshua aan te kla. Die Heer het vir Satan gesê, ek sal jou straf, Satan. Ek wat Jerusalem my woonplek gemaakt het, sal jou straf. Hierdie man is soos een stuk hout wat uit die vuur gered is. Yeshua het kleren aangehad wat liederlik bevuil was. Hy het daarvoor die engel gestaan en die engel het vir sy helpers gesê, trek uit die liederlike vuil kleren van hom. Vir Yeshua het hy gesê, ek het jou oortredings vergewe, en ek gaan vir jou skoon klere aantrek. Toe sê ek, hulle moet 'n skoon tulband op sy kop sit. Hulle het die skoon tulband op sy kop gesit en hom aangetrek terwyl die engel van die Heere daar by staan. Daarna het die engel van die Heere vir Yeshua beloof, so sê die Heere die Almagtige, as jy lewe soos ek dit wil, as jy die voorskrifte van my diens onderhou, sal jy die gesag hê oor my huis, die verantwoordelikheid dra vir my heiligdom, jy sal toegang tot my hê, net soos hierdie engele. Luister Yeshua, hoëpriester, jy en jou vriende wat voor jou sit, jou vriende is 'n teken van iets wat kom, ek gaan my dienaar Loot na jou bring. Ek sit voor Yeshua 'n klip neer, en op hierdie een enkele klip is daar 7 oë,
Ek gaan nou een graveersel daarop aanbring, sê die Heere, die Almachtige. En ek gaan die sonde van hierdie land op een enkele dag wegneem. Daar die dag, sê die Heere, die Almachtige, sal die mense weer rustig oor en weer na mekaar roep onder die wingerdstokke en die vyebome. Ons aandag trek saam in verse 3 tot 5. Yeshua het klere aangehad wat liederlik bevuil was. Hy het daar voor die engel gestaan en die engel het vir sy helpers gesê, trek uit die liederlike vuil klere van hom. Vir Yeshua het hy gesê, ek het jou oortredings vergewe en ek gaan vir jou skoon klere aantrek. Toe sê ek, hulle moet 'n skoon tulband op sy kop sit. Hulle het die skoon tulband op sy kop gesit en hom aangetrek, terwyl die engel van die Here daarby staan. Geliefdes in die Here, het jy al gewonder of jy regtig vergewe is? Sekere sondes wat jy in jou verlede gedoen het, wat nog steeds by jou spook en wat baie keer weer in jou gedagtes opkom, het die Here jou dit vergewe? Gelowiges is geneig om te twyfel oor hierdie saak. Vooral as dit gaan oor as dit swaar gaan in hulle lewe, dan dink hulle baie keer dat die Here hulle straf vir onbeleide sondes. En die duivel werk mos met twyfel in ons harte. En kort voor lang dink 'n mens, die Here het jou nie meer lief nie. Hy gee nie meer om vir jou nie. Hy het uiteindelik van jou heeltemal vergeet. Moontlik was dit ook hoe die volk gedink het wat daar uit ballingskap teruggekeer het. Niks wou vir hulle reg gaan nie. Die tempel is onklaar, die stede bly ruïnes en die vyande maak die lewe vir hulle onmoontlik. Is die Here regtig aan hulle kant? Gee hy regtig om vir hulle? Het hy al hierdie sondes vergewe of is daar nog uitstaande skuld wat nie vergewe is nie? Dis dan dat Sagaria deur gesigte die volk bemoedig dat die Here nog altyd by hulle is. Hulle sal die tempel opbou en die mure en hy sal hulle beskerm. En om dit te verduidelik laat die Here sy profeet hierdie gesig sien van die vuil hoëpriester. Hy spreek die vraag aan wat eintlik in hulle binneste leef, in hulle twyfel. Daarom in die eerste plek kan ons die vraag vra, kan die Here dan volkome vergewe, want dit is wat in hulle harte geleef het. In vers 1 word vir ons 'n prentjie geteken van 'n hemelse hofsaak. Yeshua, die hoëpriester, wat versoening moet doen vir die volk en sy eie sondes, word voor die engel van die Here, dit is Yeshua se advokaat, deur die Satan aangekla. Yeshua verteenwoordig die volk en die engel van die Here verteenwoordig in die Ou Testament eintlik Christus, voor hy ook hierdie menslike natuur aangeneem het. Satan is dus die aanklaer. Soos in die dae van Job kom staan hy daar en hy klaar die gelowiges aan, ook nou na die ballingskap is hy daar. Hy wys die vinger na al die sondes en vuil dade van die volk waarvan die vuil klere van Yeshua afbeelding is. Yeshua staan hier in sy God gewyde hoëpriesterlike gewaad wat hy aangetrek as hy versoening doen vir hom en die volk. Maar hierdie klere is eintlik vieslik vuil. Die woord vir vuil is 'n baie sterk woord wat wys dat die klere van Yeshua besmeer is met menslike uitwerpsel. En as ons later lees dat hy 'n nuwe tulband op sy kop moes bind, dan was Yeshua van kop tot tone besmet gewees met hierdie vuil goed, stinkende goed. Waar die klere heiligheid moet uitdruk, wys dit nou op die vuil sondes van Yeshua en die volk wie hy verteenwoordig. Dit lyk nie asof Yeshua enigszins reg het om voor die aangesig van die Heilige God te mag kom nie.
Misschien het Satan die volk aangeklaard dat die volk hulle nie tot God bekeer het nie, dat hulle afgode bly dien het, hulle het in ontrouheid die heidenvolke en hulle godsdienst aangeneem, hulle die Here verwerp, en selfs nou na die ballingskap en al die straf wat hulle deurgegaan het, doen hulle steeds sonde. Hulle bly in betimmerde huise terwyl die tempel van die Here onvoltooid gelaat word. Dit wys ons dat hulle faal in hulle liefde en diens aan die o God, kla Satan aan, dat hulle straf verdien. Die Satan het 'n redelike sterk saak hier teen Yeshua en die volk. Maar in plaas daarvan dat die Here saamstem met hierdie aanklagte, bestraf die Here vir Satan. Die Here het hulle gekies as syne. Hy het hulle lief soos sy oogappel, het ons al gesien. Die Here het Yeshua soos 'n brandhout uit die vuur geruk, staan hier. Dit beteken dat die Here in sy genade die reg het om Yeshua en die volk te laat lewe. Wie is Satan om vir die Here te wil voorskryf wat hy mag en nie mag doen nie? Dit moes al 'n groot geruststelling gewees het vir die volk, dat die Here by sy volk is en hulle saak sy saak is. Maar dis nie al nie. Die Here sluit af met die saak deur sy engel, die advokaat, deur Jesus Christus in die Ou Testament, deur sy engel, die engel van die Here, dan kom en hy gee aan sy helpers opdrag, trek uit die letterlike vuil klere van hom, en dan sê die engel van die Here vir Yeshua, ek het jou oortredings vergewe en ek gaan vir jou skoon klere aantrek. Sit ook 'n skoon tulband op sy kop. En hierdie tulband is gedra deur die hoëpriester as hy wierook geoffer het om die altaar en die jaarlikse versoening van die volk gedoen het op daardie groot versoendag. En die eksballinge kry hierdie wonderlike troos dat God nie alleen hulle uitverkies en hulle saak opneem en die aanklagte van Satan teestaan nie, maar dat God Yeshua se sondes vergewe, sodat Yeshua kan voortgaan as hoëpriester om vir die volk versoening te doen vir hulle sondes en hulle in die regte verhouding met God kan bly staan. Die Here reinig, hy vergewe sondes en hy regverdig mense en stel hulle aan in sy diens. Sy nuwe klere simboliseer dat die engel van God sy sondes wegneem en hom aanstel om met nuwe klere heilig voort te gaan om versoening te bewerk vir sy volk. Om die tulband van die hoëpriester was 'n goue plaat met die woorde heilig vir die Here as aanduiding van sy hoë roeping wat hy as hoëpriester gehad het. En dit gebeur terwyl die engel van die Here in hulle midde staan en God hierdie vergifnis dan goedkeur. En dit moes die volk oortuig dat die Here hulle sondes vergewe het. Maar het vertel ook van elke mens dat ons allemaal soos brandende hout uit die vuur geruk is van Godse toorn. Ons het niks om op te roem nie. Ons lewe net uit Godse genade alleen. En dit moet ons besef. Toch weet ons, en hier kom ons by die tweede gedagte, dat priesters nie werklik sondes kan vergewe nie, want nou word die hoëpriester weer in sy posisie aangestel om die volk se sondes te vergewe. En toch weet ons dat priesters dit nie kan doen nie. Yeshua was maar 'n simbool van wat regtig gaan kom. Ware en blywende vergifnis van sonde kan alleen kom as die Here homself offer en vir ons sondes betaal. En daarom beloof die Here vir Yeshua en sy vriende in vers 8 dat hulle eintlik maar net 'n teken is van wat gaan kom. Hulle wys heen na sy dienaar Loot wat gaan kom. Miskien kan jy onthou, in Jesaja is daar al geprofeteer dat 'n takkie 'n loot sal uitspruit uit die stomp van Isaïe, Jesaja 11 vers 1. Isaïe is die vader van Dawid en Dawid het die Here die ewige koningskap beloof. Jesus se koningskap is so aan Dawid met 'n eed bevestig.
En als Jezus dan komt met zijn koningskap dienend en opofferend, waarna hij homself weggee. Hier is die inwijzing naar die komst van ons Heere Jezus Christus. Al die priesters was maar net een schaduwweer van hom wat zou komen. Hij komt als ons enigste werkelijke hoëpriester wat net één keer een offer brengt. Hij offert homself eens en voor altijd voor al onze zondes. En hom wordt al die aanklachten van die Satan verwerp en ontvang ons skoon en heilige kleren, sy heiligheid, sy goedheid, sy gerechtigheid wordt aan ons geskenk om aan te trekken. En dit beloven die Heere ook nou voor die volk na die ballingskap. Hulle sonde sal volkomen vergeven worden. Daar sal algehele versoening gedoen worden ook voor hulle. Verder lees ons dat die Heere een enkele klip met 7 oor voor Jesja neerzet met die inscriptie daarop dat die sondes van die land in 1 enkele dag weggeneem sal word. Nou net in die volgende hoofdstuk, hoofdstuk 4 vers 10b, lees ons dat hier die 7 oor die oor van die Heere is wat die hele aarde deurskou en hy sorg dat al die beloftes wat hy maak ook uitgevoer sal word. Heel moontlik verwijs hier die steen na Christus, Psalm 118 vers 22, wat ons gesing het, die steen wat die bouwer verwerp het, het ook steen geword. Hiervan getuig Petrus ook oor Jezus Christus voor die Joodse raad. Hy is die steen wat dier julle die bouwers veracht is, wat een hoeksteen geword het. Maar die meerderheid verklaarders wil dit echter anders verklaar. Hulle sê dat hierdie context, wys in die context van hierdie gedeelte, ons moet het toepas op die tempel wat herbouw sal word, dat die Heere sy belofte sal uitvoer, en dat die ex-ballinge sal volhou met hulle werk, en dat die Heere sy, as het ware, sy handtekening gee, sy eed agee hier, dat die hele wereld sal sien dat hy hierdie tempel herbouw, sodat hy die eer en die glorie daarvan sal kry. Maar nou moet ons ook weet, dat die sigbare tempel eindelijk op Christus van toepassing gemaakt kan word. Jezus sal mens word en onder sy volk kom woon, sê Johannes in 1 vers 14. Letterlijk staan daar vir woon die woorde tabernakel opslaan. En als verwijzing naar die woonplek van God in die allerheiligste, in die tabernakel en later ook in die tempel, dan zal Jezus die hoëpriester kom en onder sy volk tabernakel opslaan en in een enkele dag van die jaar hulle sondes volkomen wegneem aan die kruis van Golgotha. Dan zal die voorhangsel van bo na onder skeur en toegang tot God zal voor elkeen moontlik wees. So wys die Heere dat hy vol liefde en genade naar sy kinders sal kyk en niks en niemand kan keer dat hy met sy genade en seën by hulle kom bly nie. Wat een troos is het nie, ook vir my en jou. God is aan sy kinderse kant. Met sy liefde, beskerming en vergeving van hulle sondes woon hy altyd by sy kerk. Niemand kan ons meer skei van Godse liefde wat daar in Christus Jezus is nie. Romeine 8 vers 39. En dan die resultaat in die derde plek van Godse optrede is dat elkeen onder sy eie wingerdstok en vyeboom sal sit in vrede onder beskerming van die Heere. En dit bring my by die derde gedachte, hoekom doen die Heere al hierdie dinge? Hoekom gee hy soveel guns aan Yeshua en Israel? Die Heere beskerm sy eer en sy naam en beskerm die aanbidding van hom. Hy wil hê sy kerk met hom weer eerste lief hê en bo alles dien. Daarom moes die tempel voltooi word, dat hy weer deur sy eie volk gedien kan word en hy die eer voor die nasies kan ontvang. En ons as Nieuwe Testamentiese gelowiges het die vervulling van die profesie van Sagaria in Jezus Christus gesien. Ons het nie nodig om aan ons vergifnis van sondes te twyfel nie. As jy aan Jezus Christus behoort, is jou sondes vergewe. Moenie dat die duivel jou wil aankla oor jou sondes nie. Hou vas aan die Heere Jezus Christus wat vir al jou sondes gesterf het. God het ons volkomen vergewe vir al ons sondes in Jezus Christus. Die takkie uit die stam van Isaïe het gekom
en sy lewe vir ons afgelê. Deur in Christus te glo, ontvang ons sy volkome vergifnis, die reeds skoon gewas te word deur sy bloed. Dan word ons geklee met skoon en nuwe klere. Ons ontvang sy heiligheid, sy genoegdoening vir al ons sondes. En die Gees herinner ons dat Christus ons advokaat, ons voorspraak in die hemel is, om telkens vir ons te getuig dat al ons sondes volledig betaal is. Vader, hierdie mense wat my lief het, is myne. Ek het my lewe vir hulle gegee. Hulle is kosbaar vir my. Hulle is my oogappel. Reken hulle sondes toch nie toe nie. Hoe moet ons dan reageer op soveel onverdiende genade? Ons word aangemoedig in vers 10 om mekaar uit te nooi om onder die vyeboom en wingerdstok te kom sit. Ons wat die vrede en genade van God leer ken het, moet dit ook gun vir ander mense. Ons moet dankbaar bly Christus se verlossingswerk in ons lewe vir almal wys en uitnooi om ook van sy genade en vrede bewus te word. Daarom sal ons veral wil uitreik na die verlorenes om hulle na Christus toe te roep as hulle redder en verlosser van al hulle sondes. Want as hulle nie die skoon klere dra wat deur ons koning verskaf word nie, sal hulle in die poel van die vuur gegooi word. Ek sluit af, ken jy regtig die Here Jesus as jou volkome verlosser? Want net deur Christus kan ons in hierdie deur mekaar wêreld reeds nou al vrede met God hê, kan ons nou al reeds begin getuig van ons onverdiende genade wat ons ontvang het. Kom ek en jy gaan nooi mense uit om ook van hierdie onverdiende genade van die Here bewus te word, dat hulle dit ook vir hulle self kan aanneem. Kom ek en jy, leef dan uit die genade van die Here, dat mense ook kan sien, ons behoort aan hom. Amen. Troue God en Vader, ons loof en dank u, dat u u woord vir ons gee, en dat ons daarin ook bewus word van u onverdiende genade, dat u deur u Seun Jesus Christus juis vir ons nuwe klere gee om aan te trek, dat al die vuil sondes en sondeskuld van ons lewe weggeneem word deur die bloed van u Seun, en dat u vir ons die klere van u goedheid, genade, heiligheid, geregtigheid skenk en toereken, asof ons nooit enige sondes gedoen of gehad het nie. Wil u dan gee, Here, dat ons met blydskap en dankbaarheid vir u onverdiende genade sal uitgaan en mense uitnooi, nie net na ons huise toe nie, maar ook sal vertel en dit met bewys met ons lewens dat die Here vir ons goed was, sodat u naam en u eer verheerlik mag word in die wêreld. Hoor en verhoor ons gebed ter wille van Jesus Christus, ons voorspraak en advokaat, ook by u in die hemel. Ons vra dit in sy naam. Amen. Ons sing nou ten slotte saam uit lied, excuus, Psalm 32 vers 1, 32 1 vers 1 en 6. Hier handel het ook oor die skuldvergifnis wat ons ontvang het, en dat ons God moet dankbaar wees. Vergeven, want
ons bid nou samen om die Seun van die Here. Mag die genade van ons Here Jezus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenschap met die Heilige Geest nou en voor altijd bij ons wees. Amen.